Is ongelooflik hierdie nuwe digitale avionics wat ou deesdae nie goed kry. Dis verskriklik, né? Nee. Maak my se lewe soveel makliker. Ja, as jy dit verstaan. Ja, parachute ook, kom sê. Dit 'n parachute in. Ja. Hierdie week demonstreer Absolute Aviation die Pipistrel Explorer. Die gesofistikeerde twee-sitplek buksie spog met 'n 100 perdekrag engine, moderne vlug- en veiligheidskenmerke en indrukwekkende spoed en reikafstand. Kom ons hoor wat die deelnemers daarvan dink. Dit is nou verdwaal. Ja, is op ons plek. Soek 'n aanloopbaan en wenne Datsun. Jy kan maar sê as jy wil vlieg, ek. Ja, oom moet vlieg. Ja, die hele uitleg van die area, jy weet, binnekant is mooi skoon, alles is mooi afgewerk en die buitekant ook, dis soos jy gesê het, die spoed kom van daai skoon lugraam af. Ja. Maar jy sien, ek was op pad na daai aanloopbaan toe, maar goed, jy het gevat. So die Pipistrel Explorer waarby ek vandag staan, het 'n Rotax 912 ULS engine in. Dis 'n 100 perdekrag carburetor engine. Dis die volle geserviseerde weergawe van die bekende Rotax 912 ULS wat mens sien op microlights en op ligte sportvliegtuie. Hierdie spesifieke vliegtuig het 'n max take-off weight van 600 kg. Hy kan gebruik word vir kort opstyg en landing op omstandighede, maar hy het ook 'n baie sterk engine en gewigs power to weight ratio. So jy kan redelik vinnig ook vlieg. So sou jy wou iewers heen gaan, kan jy lekker ver gaan en ook vinnig dit doen. Hy kan omtrent vir so 6 ure vlieg, wat omtrent 1000 myl is wat hy kan vlieg. Hy cruise teen 135 knope, dis sy true airspeed. Hy kan lekker stadig ook vlieg en omdat dit nou 'n high wing is, kan die boere ook hulle lande inspekteer en kyk hoe lyk dit. Hy kan vlieg teen so 65 knope in 'n stadige konfigurasie met die flaps. En dan brand hy in die cruise, as jy vinnig vlieg, omtrent so 18 liter 'n uur in either MoGas of Avgas, so car petrol, normale car petrol of aviation grade fuel. Absolute Aviation is die Cessna, Beechcraft en Pipistrel agente in sentrale en suidelike Afrika. So ons doen dienste van vliegtuie, ons verkoop parte van die hele Cessna of Textron reeks. En dan het ons ook 'n charter divisie wat ons vliegtuie uitverhuur. En dan doen ons ook en ons spesialiseer in vliegtuigverkope nuut of tweedehands. Nuut, soos ek gesê het, Cessna, Beechcraft en Pipistrel, en dan tweedehands enige vliegtuig, nie net op daai drie nie, as ook enige plek in die wêreld. So as jy ietsie soek, kan ons vir ietsie kry. Dis 'n klein vliegtuigie hardloop hy. Ja. Hy speel lekker lyks binnekant, netjies binnekant. Afwerking is netjies, is 'n mooi vliegtuig vir my. Ek dink is 'n vliegtuig wat jy kan koop eendag om jou kinders op te lei om te vlieg, jy weet. Ek dink dis ideaal vir dit, jy weet. Ja, is baie mooi, man. Baie, baie, baie netjies, mooi afgewerk. Jy kan sien daar's baie aan gedink. Sy toerusting wat binne is amazing en ek dink vir 'n opleidingsvliegtuig is dit jy het nie veel meer as dit nodig nie. Dit is regtig baie, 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 baie goed nagedink. Dit is baie mooi stil, sy hantering is great. Ons gaan nou vol flaps. Spoed is lekker stadig, so jy kan die flaps gebruik. Hy skree 'n bietjie op jou en dan kom die air brakes uit. So 'n bietjie. Ja, ons gaan kort land. Okay, daar jy het wat ek wil sien is jy nou sy neus afdruk wat die airspeed maak. En dan kom hy goed, maar so sien jy hy bly net daar op 80. Uit 'n hoogte uit die air brakes wat hy op het, die spoed wat ons kan approach teen 'n baie vinnige helling af was baie lekker geweest en of goed om dit te sien. Dit is 'n baie goeie feature van die vliegtuig. Kan jy bietjie steep turns met hom doen? Ja. Maak jy wys. Ek meen, hy voel nie of hy baie G's trek met dit nie. Ja. Gewoonlik voel jy Voel jy steep turns 'n bietjie. Hierdie ding is vir my eintlik amazing. Jy moet hom regtig druk om daai G's te trek. Wat nice is van hierdie vliegtuig vir my is, hy kan 1000 myl vlieg, wat ver is met 'n 100 liter brandstof, baie ligge brandstof. Sy spasie is redelik goed vir die hoe groot die vliegtuig is. So nee, ek dink is 'n baie, baie oulike vliegtuig. Hy het nogal 'n proper autopilot in. Ja, nee. Baie, baie goed. Ek dink waar hierdie vliegtuig lekker gaan inpas is as jy met afstand afvlieg, maar jy wil dit goedkoop doen. Of jy wil gereeld na plekke toe vlieg, maar goedkoop. Ek dink dit is waar sy grootste voordeel gaan lê.